Goeiemorgen, dit is Laurentia de Kok wat praat en ik groet jullie in die wonderlijke naam van Jesus Christus. En wat een voorreg is dit voor mij om voor oggend weer een woord met jullie te deel. Ik geloof en vertrouw dat het voor elke mens wat in die boodschap krijgt iets zal betekenen, vooral in die licht van die lockdown. Het ek voel gelei om vir julle sommer net bietjie woord elke oggend te deel. So ek lees vir ons vir oggend in Johannes 19 vers 38. Hierna het Josef, wat van Arimathea afkomstig was, omdat hij voor de Joodse leiders bang was, so let wel, hij was ook bang, en ek neem aan dat mense nou, wat ook maar bietjie bang en bekommerd is en onzeker is oor wat volgende gaan gebeur, maar ik denk hulle vrees was baie groter as ons in, en omdat hij voor de Joden bang was, was hij een geheime discipel van Jezus. Pilatus gaan vragen of hij in die lichaam van Jezus kon kry. So baie in ons levens, als het een behoefte het, en die Heere lei om iets te doen, neem die vrymoedigheid en vraag. Moet nie nie vraag nie. En Pilatus het toe toegestaan en Josef het toe die lichaam van Jezus gaan haal. Nicodemus, wat Jezus die eerste keer gedurende die nacht besoek het, het ook gekom in een mengsel van ongeveer 50 liter mirre en alwijn gebring. Nou die 50 liter mirre en alwijn is een belangrike ding, sal nou nou daar oor praat. Hulle het toe Jezus een lichaam geneem en dit het linnendoeke saam met die speserye toegevou, soos die gebruik van die Jode was om iemand vir begrafenis voor te berei. Op die plek waar Jezus gekruisig is, was een tuin en die tuin een nieuwe graf waar nog niemand begrawe was nie. Met die oog op die Joodse dag van voorbereiding en omdat die graf nabij was, het hulle Jezus daar neergeleg. Dan lees ik ook vir julle die stukje uit Lukas uit, dis Lukas 23 vanaf vers 55. Die vrouwe wat saam met Jezus van Galilea afgekom het, het Josef gevolg in die rotsgraf gezien, as ook hoe sy lichaam daarin geleef word. Daarna het hulle teruggegaan huis toe, om die aromatische olie en speserije, dit is dan nou die 50 liter mirre en alwijnsap, speserije toe voorbereid. Op die, en hier is vir my die belangrike stuk vir vanoggend, op die Sabbat het hulle gerus volgens die gebod en die wet. So as ons dan nou hierdie stuk lees, wat vir my baie belangrik is, wat ons mekaar moet sê, is dat ons vandag ook soos hulle, een Sabbatsrus het. Volgens die Joodse kalender is dit nou Sabbat. So van die vrijdag aand tot zaterdagochtend is dit Sabbatsrus. So ons word genooi om in een Sabbatsrus vandag te wees en werkelijk in God sy teenwoordigheid te bly en te wag op hom tot môre wat ons gelukkig nou al weet die opstanding is. Maar ja, ek is opgewonde om julle te deel. Let op die stuk wat ons gelees het. Jesus se graf was leeg en dit weet ons nou en hy is in een skoon graf begrawe waar daar nog niemand voorheen begrawe is nie. Sy lichaam is met mirre, 50 liter mirre. Nou kan ek vir jou sê, as jy nou op hierdie stadium, as jou lichaam op hierdie stadium deur 50 liter mirre behandel word, sal jy sterf. So tussen die 39 houwe, die kruisiging en die 50 liter mirre, is die Heere, ek kan het nie so sê nie, maar hy is dood vir dood. En kan julle dink, die kracht van God, wat hom uit die doodheid laat opstaan het, dit is een wonderlijke kracht, afwachting, wat ons vanmorgen beleef, wat ons wacht vanmorgen. En daarom nooi ek jou nou, om in hierdie tyd stil te raak, een Sabbatsrus oggend te vat, en stil te raak in sy teenwoordigheid, of om te vra, Heere, wat se boodskap het u vir my vandag? Neem die tyd in afsondering en gaan hoor by hom wat die boodskap is wat hy vir ons gee. Want die disciples het daai saterdag het hulle self gaan toesluit uit vrees uit vir wat volgende gaan gebeur en hulle het stil met mekaar tyd saam spandeer en ek neem aan gepraat oor alles wat God vir hulle geleer het en wat hy vir hulle kom doen het en hulle het eintlik soos 'n klein kerk byeenkomsie gehad op hierdie saterdagoggend, waar hulle mekaar kom getuig het, of mekaar kom vertel het, wie God was, en wat hy vir hulle kom doen het. So my gebed vir jou, vir hierdie dag, is om rarig in afsondering, by God se voete te gaan sit, en dat die Heilige Gees jou terugdink, wat het Jesus al alles vir jou,
in jouw pad met hom gedoen en hoe hy al een impact op jouw leven gemaakt het. Gaan skryf neer, ek nooi jou uit om 1000 dankies te gaan doen, om te gaan neerskryf waarvoor jy vir God kan dankie sê, want ek het julle al geleer dat nadat Jesus die Vader gedank het, het die vis en die broodjies vermeerder, so baie wonderwerke gebeur vanuit die posisie van dankbaarheid. So my gebed vir jou is dat jy hierdie tyd in afsondering sal gebruik om vir God 1000 dankies te gaan skryf. Dankie te gaan sê dat jy hom kan ken, dat jy in hom kan glo en dat jy die ewige lewe het. Ons lees in Johannes 3 vers 16 en dat want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gestuur het, dat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe het. So, Jesus het gegaan, en hy het, na sy kruisiging, het hy die sleutels uit die doderyk gaan uithaal, en daarom kan ons sê, in 1 Korintiërs 15, hierso van vers 50 af daaron, dood, waar is jou angel? Jesus het die dood, die ewige dood, sy angel uitgetrek. Daarom kan ons allemaal vir mekaar nou sê, omdat jy in Jesus glo, het jy reeds die ewige lewe. So daarom kan ons saam met al die ander gelowiges sing heilig, heilig, heilig. Die voorhangsel van die tempel het geskeur en daarom kan ons nou met vrymoedigheid ingaan en kan sê, ons sal enig wanneer ons dood gaan, gaan ons hemel toe en daarom sal ons saam met al die ander gelowiges dan kan sing heilig, heilig, heilig. En kom ons begin dit doen, kom ons begin van vandag af en sê, heilig, heilig, heilig God almagtig, dankie Here vir die kruis, dankie Here vir die opstanding, dankie Here vir die ewige lewe, en dat ons nie bang hoef te wees vir die dood nie, want omdat jy reeds in Jesus Christus glo, het jy die ewige lewe. So ek bid vir jou, in hierdie Sabbatsrusoggend, dat jy Godse wonderwerke in jou hart en jou gees en jou siel sal beleef. Mag jy wonderwerke beleef in terme van genesing van jou siel, jou denke, dat jy niet sal begin dink, dat jy in dankbaarheid sal begin lewe. En ek bid ook Jehovah Rapha, die God wat genees, wat die 39 houwe vir die 39 hoofsiektes reeds op hom gevat het. Mag ons dan ons verklaar daarom genesing oor jou lichaam. Bid hierdie gebed en bid saam met my en sê, Here, ek kom verklaar genesing. U het reeds die prys betaal vir elke siekte wat daar is. En daarom verklaar ek Jehovah Rapha, die God wat genees, kom verklaar ek oor my lichaam. En ek ontvang genesing in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En ek weet en ek verklaar het oor jou dat Jehovah Shammah, die God wat alomteenwoordig is, die Immanuel God, by jou is en jou nooit sal verlaat nie. Ek verklaar Jehovah Shalom, die God van vrede, die vrede wat alle verstand te boven gaan, sal oor jou die wag hou. Ek vertrou dat God alles ten goede laat mee sal werk vir jou in hierdie tyd. En ons bid dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Geseënde dag. En mag julle in afwagting wees vir die opstandingsdag môre wat ons môre gaan vier. En mag jy God ryklike seën ervaar. Ek ervaar som ook weer net Numeri 6 vers 24 en ek hou van hom in die Engels. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. En dan herinner hy my ook aan Jeremia 29 vers 11. Hy sê, ek weet wat ek vir jou beplan. Ek beplan vir jou voorspoed en nie teespoed nie. So hou vas aan die voorspoed wat God vir jou in store het. Bly in sy rus, byt vas. Ons is in 'n 40 dae siklus van rus soos Noag in die ark, soos wat Jesus in die woestyn was, tyd saam met die Vader spandeer het, waar die vyand hom aangeval het in gees, siel en liggaam. Ek sal dit 'n later keer 'n bietjie met julle gesels daaroor, maar kom ons gaan in die 40 dae van rus in God se teenwoordigheid, waar ons Jesus sal spreek oor elke situasie in ons lewens. Ek bid hierdie tyd vir julle vir seën en voorspoed en mag die Here julle ryklik seën. Geseënde dag, totsiens.